Graad 10 Wiskunde, Analitiese Meetkunde, Deel 1, Kartesiese vlak. Hoe bepaal ons waar 'n punt lê? Op die kartesiese vlak veronderstel dat ons byvoorbeeld 'n skatkus het. Beweeg nou hierdie skatkus 3 eenhede regs en 2 eenhede opwaarts. Ons benodig 'n stelsel om aan te dui wat sy finale ligging is. Hierdie stelsel staan bekend as die kartesiese vlak. Ons het die x-as en die y-as. In die middel is die oorsprong. Sy koördinate is 0, 0 en dit lê waar die y-as en x-as mekaar loodreg sny. Positiewe en negatiewe rigtings. Regs op die x-as word x groter, links word x kleiner, opwaarts word y groter en afwaarts word y kleiner. Gekoördineerde pare, of met ander woorde 'n koördinaat. Gegewe 3, 2. 3 is die x-koördinaat en 2 is die y-koördinaat. Dit is altyd eers x, dan y. Om hierdie punt te plot, beweeg ons 3 eenhede regs en 2 eenhede op. Kom ons plot 'n paar punte. As ons 2 eenhede regs beweeg en 3 eenhede op, kry ons die punt A, 2, 3. As ons 4 eenhede links beweeg en 2 eenhede op, kry ons B, min 4, 2. As ons 3 eenhede links en 2 eenhede af beweeg, kry ons punt C. En as ons 4 eenhede regs en 3 eenhede af beweeg, kry ons D. Kwadrante. Heel eerste regs bo het ons kwadrant 1. Beide x en y is positief. Bo links het ons kwadrant 2, x negatief, y positief, kwadrant 3, beide negatief, en kwadrant 4, x positief, y negatief. Raai die kwadrant. Gegewe die punt min 5, 3, x is negatief, y is positief, hy lê dus in kwadrant 2. Gegewe die punt 4 min 2, x positief, y negatief, hy lê dus in kwadrant 4. Min 3 min 4, beide is negatief, hierdie punt lê in kwadrant 3. 5, 6, beide die punte is positief, hierdie koördinaat lê dus in kwadrant 1. In hierdie oefenvraag plot die punt min 3, 4. Probeer dit self. Beweeg 3 eenhede links en 4 eenhede op. Dit gee vir ons punt min 3, 4. In watter kwadrant lê die punt? X is negatief, y is positief, hy lê in kwadrant 2.